Torah porsie 50. Ki tavo, wanneer jy inkom. Devarim of Deuteronomium 26 vers 1 tot 29 vers 9. Devarim hoofstuk 26. Wanneer jy in die land kom, jou erfenis beloof aan Abraham, dan sal jy jou eersteling van jou oeste bring, en voor die priester maak jy die verklaring, dat JHWH jou gelei het uit onderdrukking, en hy het jou volgens sy belofte ingebring, in die land wat vloei met melk en honing. Al die tiendes van die derde jaar sal jy in jou dorpe gee, aan die leviet, vreemdeling, die wees en weduwee, dat hul versorg is en saam kan eet. Dan kan jy sê, jy het nie sy opdragte vergeet. JHWH verklaar jou as 'n waardevolle besitting. Hy stel jou hoog bo al die nasies tot lofprysing. Devarim hoofstuk 27. Wanneer jy deur die Jardin trek, moet jy klippe oprig met kalk bedek. Skryf al die woorde van die wet daarop en plaas hulle op die berg Eiwal se top. Bou daar ook 'n altaar van ongekapte klip. Verheug jou in die offers wat jy daarop sit. Shimon, Levi, Jehuda, Jesachar, Josef en Benjamin staan om die volk te seën op berg Gerizim. Reuven, Gad, Asher, Dan, Naphtali en Zebulon sal op Eiwal verteenwoordig die vervloeking. Die Leviete verklaar die vloeke met 'n harde stem, waarop die hele volk moet antwoord, Amen. Die vloeke geld vir die wat 'n afbeelding maak, ouers onteer en verskuif van 'n grenslyn draad. Ook die wat die reg verdraai en 'n blinde mislei, wat in die geheim moor en familielede verlei, wat omgekoop word om 'n onskuldige te dood, wat nie bevestig deur te doen hierdie wet se woord. Devarim hoofstuk 28. As jy JHWH gehoorsaam, sal jy geseënd wees waar jy gaan. Geseënd is jy in die stad en platteland. Geseënd jou kinders en die werk van jou hand. Geseënd is jou oeste op jou land. Geseënd is al jou diere en wat staan in jou skure. Geseënd as jy inkom en as jy uitgaan. JHWH sal jou vyande voor jou verslaan. In seisoen sal hy jou gee uit sy stoorkamer die reën. Jy sal genoeg hê om aan nasies te leen. Draai nie links of regs af van die woorde jou beveel. Indien jy nie sy bevele hou, kom die vloeke oor jou. Vervloek is jy in die stad en platteland. Vervloek jou kinders en die werk van jou hand. Vervloek is jou oeste op jou land. Vervloek is al jou diere en wat staan in jou skure. Vervloek as jy inkom en as jy uitgaan. JHWH sal jou voor jou vyande verslaan. Pes en siekte sal jou uit jou land verteer. Die hemel en aarde soos koper en yster wees. Verwarring en teëspoed is op jou pad. Jou verloofde huis en wingerd sal 'n ander een vat. Onder die nasie sal JHWH jou en jou koning uitdryf. Jy sal niks hê om in te bring van die wingerd en olyf. Jou kinders sal nie joune wees, maar in gevangenskap gaan. Jou bome en vrug van die grond vernietig deur die springkaan. Die vreemdeling sal die kop wees en jy die stert. Want dien van JHWH met vreugde, ag jy nie die moeite werd. Jou hoë mure sal val waarop jy vertrou, wanneer JHWH belering stuur teen jou. As jy nie vrees sy ontzagwekkende naam, sal jy van honger, pla en siektes vergaan. Onder die nasies sal jy ander gode dien, en JHWH sal jou terugvat na Mitsraim. Devarim hoofstuk 29. Met die woorde het JHWH met Israel gesluit die verbond, soos by Goref ook nou in Moab deur Moshe se mond. Onthou die groot wonders in Egipte gedoen, en in die 40 jaar het nie versluit klere of skoen. Hou die woorde, dan is jy voorspoedig in alles wat jy doen.